Nou goed. Aangesien dit die laaste 5 minute is van die klas, sal ek vir julle julle punte gee vir julle huiswerk. Soos julle weet, is die punte baie belangrik, omdat die punte bydra tot julle gemiddelde punt. Dankie tog, ons het hard gewerk. Meneer is baie ernstig oor sy huiswerk. Meneer, die huiswerk was nie so moeilik nie. Dink jy so, Omer? Dink jy dit was te maklik? Nou goed, kom ons kyk dan na die punte. Sarp Yilmaz 50, 50 is goed genoeg, dankie. Berk Uzkaya 60. Omer Eran Ja, kyk hier kom vol punte. 0. Wat bedoel meneer? Ek het alles gedoen. Hoe kan ek 'n 0 kry? Jy het geen regte antwoorde. Dit kan nie wees nie, meneer. Kan ek dit sien Gaan asseblief? sit op jou plek, sit. Ek het gesê jy het 0. Sal ek vir jou jok? Aybeke Eran ook 0. Hoe kan dit wees? Asiye Eran ook 0. Wat het julle gedoen? Het julle nie geleer nie? En toe skryf julle almal bymekaar af. Maar meneer, dis onmoontlik. Doruk Atakul ook 0. Ulchan Eran weer 0. Ek sou lees ek hier verbaas nie, maar ek het ten minste 10 of 20 verwag. Suzanne Kilic 70. Jasmin Yilmaz 70. Afra Yildiz 50. Meneer, kan ons dit oordoen asseblief? Want jy weet self, trig is die deel van wiskunde waarin ek die beste in is. Wat is trigonometrie? Dit was die eerste toets. Broer, leef jy op 'n ander planeet? Dit was eksponensiële funksie. Nee, dit was nie. Meneer, ek dink hulle het nie geleer om te lees nie. Sê my, wat staan op die boek? Eksponensiële funksie. Nee, dis trigonometrie. Jy het die verkeerde boek gekry. Het julle muisneste of wat? Ek het op die bord geskryf watter boek julle moet kry. Het ons van die verkeerde boek koppies gemaak. Ja, obviously het Doruk vir ons die verkeerde boek gekoop. Meneer, ek het die boek gekoop wat jy op die bord geskryf het. Dis nie my probleem nie. Almal se punte staan soos dit nou is. Jy het seker verkeerd verstaan. Ons het mos verniet niks geslaap nie. Dit was als verniet. Ja, dit help nie hy huil nou daaroor nie. Vat dit soos 'n man. Ek gaan mal raak. Dit was 'n misverstand. Hy sê hulle gee nie daai boek uit nie. Hulle het dit nie gestuur nie. Ek stem saam met hulle. Daar's geen rede vir hulle om die verkeerde boek te stuur nie. Hier's 'n slang in die gras, man. Check, check. Hulle kan nie uitfigure wat aangaan nie. Hulle gaan mal raak. Hulle sal nooit agterkom jy het dit gedoen nie. Daai 0 is hulle loon. Hulle moet weet, hulle kan nie met ons twee mors nie. Jasmin, ons moet gou maak. Hulle gaan nou kom as hulle sien hulle het die boeke vergeet. Laat hulle die verkeerde boek afrol. Ons sal vir hulle leer. OK, kom. Hallo mense. Hallo Ulchan. Yes. Kyk, ons het nie lus vir jou games nie. Het pla iemand anderste. Nee, wag gou. Ek het gekom om dankie te sê. Wat is jou saak? Waarvan praat jy nou weer? Ek het gister julle boeke geleen. Ek het dit teruggebring. Baie dankie, né? So dis die boeke wat ons moes gebruik het vir gister se huiswerk. Dink jy dis snaaks om ons boeke om te ruil? Kykie, jy sal lelig laaste kom. So jy's nie onnosel nie. Jy snap vinnig. Dude, wat is jou probleem, hè? Wil jy 'n klap hê? Daai, het kalmeer 'n bietjie, my ou. Jy gaan baie spyt wees, okay? Ek sal jou terugkry. Omer, genoeg, stop dit. Wat is fout met jou? Het jy niks beter om te doen as om ons te prank nie? Van nou af sal julle nie met my mors nie. Julle sal wegbly van my en my suster af, anders gaan die pranks baie erger raak. Het julle dit? Moenie jou vinger vir my. Kyk, ek wil nie vloekie man, okay? Ag, hou jou mond, shoes. Julle is 'n klomp losers. Jy's 'n loser wat hoe Jy's dommie. Damn it. Help my, Jasmin. Jasmin, moenie lag nie. Julle hoort aan die vullisdrom. Maar wat doen jy? Sit stil. Jasmin, kry my uit. Ja, okay, wag net. Ja, Ek sal wag jou maar. uit die drom kry. Wag gou. stop. Jasmin! Moenie My uit, kom maak nie vinnig. staan. Kom probeer. Lag jy ook vir my? Waarvoor lag jy? Lig my op. Sit net so, wag 'n bietjie. Jy! Hoekom help jy ons nie? Jy staan net Kry daar en my lag. uit hierdie tronk. Nee, sorry Jasmin, dit lyk nie soos ek is baie seer. Okay, wag net. Jasmin, lig my van die ander kant af. Trek. Dis cool. Wat moet ons 'n caption maak? Swaar. Ek moet skoon, anders gaan jy Kom ons noem dit slam dunk. Lekker. Ek sal jou nog terugkry. Trek my. Trek, trek, trek harre. Stuur dit vir ons ook. Vanaand kan ons weer daaroor lag. Oe. Cool. Ek sit dit op 'n skoolgroep. Is genoeg. Kom ons gaan. My maag pyn al van al die lag. Harder, Jasmin. Trek so hard as wat ek kan. Sy moet net van onder af aftrek, okay? Kyk, trek so. Alles gaan te weekie. Waarvoor lag julle, hè? Waarvoor lag julle? Ek sal julle in 'n drom druk. Ek sal jou in die drom druk. Omer, ek gaan jou terugkry hiervoor. Het jy my gehoor? Jy gaan betaal hiervoor, Omer.